Vandag bietjie met jou gesels oor wat die mens nie kon bereik het, het God kom doen deur sy seun. Omdat daar in die dag waarin ons lewe so 'n wegval is van basiese Bybelse waarhede. En daar soveel leuns op sosiale media verskyn en mense so maklik as 'n teken van die tyd weggelei word omdat hulle die Bybel nie ken of die Bybel nie meer lees of as gesaghebbend of as die antwoord op die mense behoeftes en probleme te sien nie. Dat daar soveel versplinteling is ten opsigte van waar 'n mens se saligheid lê. En behalwe dat daar tog mense is wat erken dat hulle saligheid in Christus is, is dit so maklik om 'n werke godsdienst te wil propageer en die duiwel is tevrede dat jy godsdienstig is, net solank jy verlore bly. En net solank jy nie besef wat gedoen is vir jou redding en wie die een is na wie jy moet vlug nie. Poog die mens deur al die eeue om op een of ander manier iets te doen om aanvaarbaar te wees vir God. Maar dan lees ons in die Bybel dat die Here vir die volk deur Jesaja sê dat die hand van die Here nie te kort is om te help nie. En dat sy oor nie te swaar is om te hoor nie. Hy sê maar julle ongeregtighede het 'n skeidsmuur geword tussen julle en julle God. En julle sondes het sy aangesig vir julle verberg sodat hy nie hoor nie. En wil die mens dan hierdie skeiding, hierdie kloof tussen God en mens oorbrug deur 'n doen godsdienst, deur die onderhouding van dinge. En dan kom die Here en hy praat met Jeremia en Jeremia handel grotendeels oor dat die Here die volk aankla deur die boodskappe wat hy vir Jeremia gee, deur vir hulle te sê dat dit wat jy doen hom nie aanvaarbaar is nie en dat jy beste werk vir God soos 'n vuil besoedelde kleed is, dat die beste wat jy doen nooit vir God aanvaarbaar kan wees nie. En daarom wil ek vanmôre tyd spandeer by 'n baie eenvoudige en 'n bekende gedeelte. Maar ek wil hê dat jy moet dit lees vanmôre vir dit wat dit in die taal staan. En jou opinie en jou leerstelling eenkant skuif. En kyk na wat die Bybel in eenvoudige spreektaal sê. Ek wil begin om vir jou te wys dat sonde die probleem is en die skeiding is wat die mens van God af weggaan. Met die ongehoorsaamheid van Adam en Eva het sonde skeiding en vyandskap veroorsaak tussen God en die mens. Die wet van God veroordeel sonde. En die wet ten opsigte van verantwoordelikheid vir sonde verhoed die mens dat jy hierdie verantwoordelikheid kan ontduik of ontglip. Nie net veroordeel die wet sonde nie, maar die wet vereis dat daar vir die aksie wat jy geneem het
verantwoordelijkheid gedoen moet worden. Die mens se pogings om hier die brug dan te oorbrug, of die kloof te oorbrug, tot herstel, bevredig nie gerechtigheid en rechtvaardigheid. Want die Bijbel het gesê, die loon van die sonde is die dood. En daarom veroordeel die wet sonde, maar die wet spreek ook aan dat daar rechtvaardiglik herstel moet komen en dat die mense poging nie rechtvaardigheid kan bevredig. En daarom moet iets rechtvaardig in die plek van die onrechtvaardige sterven, zodat bevrediging aan die wet gegee kan worden. So wat die mens dan niet kon doen nie, kom doen God. En ik wil u nou naar daar die baie bekende gedeelte in Efesiërs hoofstuk 2 toe neem. Hoofstuk 1 verduidelik die werk van die drie-enige God in die saligheidsplan. Die eerste 3-4 verse praat oor God die Vaderse betrokkenheid in die saligheid. Vers 5 tot en met vers 12 praat oor die verantwoordelijkheid van God die Seun. In hom het ons die verlossing deur sy bloed. En vers 13 en 14 praat dan oor die werk van God die Heilige Gees, wat ons dan verseël en vir ons die waarborg word van dit wat die Vader bewerk het, of as voorwaarde gestel het vir herstel, dit wat die Seun kom doen het om herstel moontlik te maak, en wat die Heilige Gees doen om regverdigheid en saligheid te bevestig. En dan van vers 15 af bid die apostel vir die gemeente, vir verligte oë van die verstand, dat hulle hierdie groot uitnemendheid sal kan verstaan, en hulle laat verstaan dat diezelfde kracht wat God gebruik het om Jezus uit die dood uit op te wek en om aan die rechterhand van die Vader verhoog het, dat daar diezelfde kracht ook vir hom beskikbaar is wat hierdie wonderlijke genade werk van Jezus aanneem. En dan begin hoofstuk 2 met hierdie woorde. Hy sê, en julle het hy levend gemaakt wat dood was deur die misdade en die sondes. Baie duidelik word onderscheid getref dat julle dood was deur sonde en misdade. Het hy levend kom maak deur in die plek van die mens te sterf, sy volmaakte lewe te gee, sodat jou sondige lewe op hom kan kom en jy geregtigheid en ewige lewe toegereken kan word op grond van wat Jesus kom doen het, deur die straf van sonde op jou te neem, op hom te neem, en hy jou daardeur lewend maak. Baie duidelik, dat dit niks uit te waai het met wat die mens gedoen het nie. Vir eenvoudige rede, julle was dood deur die misdade en die sondes, waarin julle tevore gewandel het, volgens die loop van die wereld, want David sê in Psalm 51, dat in sonde is hy ontvang en gebore, in ongeregtigheid is ek gebore, en in sonde het my moeder my ontvang.
En dis die loop van die wereld. Volgens die owerste van die macht van die lucht, van die geest wat nou in die kinders van die ongehoorsamheid werk, onder wie ons ook allemaal vroeger gewandel het, in die begeerlikhede van ons vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het. Het sonde gemaak, dat die mens of ongehoorsamheid aan Godse wet gemaak het, door sonde te doen, door die doel van God te mis, het sonde die oorzaak geword, dat ons geboren wordt met een neiging en een begeerte, om soos elke ander mens, diezelfde loop te loop als die wereld. En hierdie loop van die wereld, hierdie richting waarin die wereld op pad is, is als gevolg van hom wat die mens dan Adam en Eva verlei het, die owerste van die macht van die lucht, van die geest wat nou die kinders van die ongehoorzaamheid werk, onder wie ons allemaal vroeger gewandel het, in die begeerlikheid van die vlees, toe ons die wil van die vlees, toe ek gedoen het wat ek wil, myself verhoog het deur te sê, ek sal kies en ek sal besluit. Toe ons die wil van die vlees en van ons verstand gedoen het, het hy ons levend gemaak. Hy sê, want ons was van nature kinders van die toren, net soos ook die ander, elke ander mens, word gebore as 'n kind wat onder die toren van God staat. Jesus sê in Johannes 3 vers 18, dat as jy dit nie aanneem, omdat hy vir jou gesterf het en vir jou lief gehad, sal jy onder die toren van God bly en onder die veroordeling bly, dat jy moet betaal vir jou sondes. En daarom het hy julle lewend gemaak, wat dood was, deur die sonde en die misdade. En hierdie skep die probleem van die mens. Maar dan kom hy in vers 4, en hy noem die ingrype van God, deur te sê, julle wat kinders van die toren was, wat volgens die loop van die wereld geleef het, volgens die gees van die owerste van die mag van die lucht, wat nou in die kinders van die ongehoorsamheid werk, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het, was ons verlore onder die toren van God. En dan begin vers 4 met, maar God. Die probleem van sonde, of die probleem van die mens, is opgesluit in die eerste twee woorde van vers 4. Maar God. Wat 'n oorvloedige hoeveelheid barmhartigheid gehad het, en onsagbare grote liefde, waardeur hy ons lief gehad het, het God ingegryp in die toestand en met die probleem van die mens. Vers 5 sê, het hy ingegryp ook toe ons dood was deur die misdaad, het hy ons lewend gemaak saam met Christus. Uit genade is julle gered. Weer wil vers 5 afsluitend sê dat wat jy nie kon doen het nie, het God kon doen. Vers 4 se maar God bring juis hierdie
oorskakeling van wat die mens nie kon nie, kom doen God. En die gebed wat Paulus vir die gemeente bid in Efesiërs 1 vanaf vers 15 en verder, vir die verlichte oor van die verstand, dat God diezelfde kracht gebruik het, of die kracht wat God gebruik het toe hy Jezus opgewek het, hy diezelfde kracht wil gebruik en gaan gebruik, as hy ons levend maak, saam met Christus, saam opgewek, en saam laat sit in die hemele in Christus. Dat hier die levend maak van vers 1, toe jylle dood was, juist nie net lewe kom skep het, maar ook een posiesie van verhewendheid gegeet, om in Christus een volkome oorwinnaar oor die mag en die houvas van sonde te. Nie noodwendig en nodig in hierdie lewe dat jy sondeloos sal wees, maar dat jy in Christus saam lewend gemaak is, soos hy lewend gemaak is, deur die dood, so word ons in hom, deur die ewige dood, aan die ander kant van die straf, van sonde, lewend gemaak, saam met Christus, en saam opgewek, en saam in hierdie triomfantelike posisie te kom in Christus Jesus. Vers 7, so dat hy in die eeuw wat kom, kan toon die uitnemende rijkdom van sy genade oor ons in Christus Jesus, toe hy oor ons goedertierend was. Omdat sy liefde die mens nie kon los nie. En daarom kan die mens hierdie so dat van vers 7, 'n uitvloeisel daarvan beleef, omdat vers 4 sê, maar God het ingegryp. Toe ons dood was, het hy ons lewend gemaak, saam met Christus. En nou in die eeuw wat kom, sal hy die uitnemendheid van die rijkdom van genade in Christus kom toon, sodat die kind van God nou in 'n ander lewe en in 'n herstelde verhouding met Jesus kan leef. En dan kom hy by die uiteinde van die maar God. Is dit. Want hy wil jou die goedertierenheid van sy liefde aan die einde van die eeuwe bewys. En hy kan het alleen doen, want jylle is gered uit genade deur die geloof, uit genade gered, deur nie geloof nie, maar deur die geloof. Watter geloof sal dit wees? Om dit wat hy kon doen het, in genade te kon aanneem, en te kon lewe, in hierdie lewe, voordat hy by die uitnemendheid van sy genade kom, om ons met hom te verenig met sy koms, dat ons in hierdie lewe, deur die geloof in hom, dat hy ons kom 'n ander lewe gee, dat ons deur daardie geloof, hierdie lewe kan beerf, en gered kan word. Om gered te word, beteken dat dit iets is wat aan jou gedoen word, omdat jy jou vertroue in daardie reddingsmiddel geplaas het. Nie uit jouself nie,
Dis 'n gawe van God. Dis iets wat God gee, wat jy nie verdien nie en wat jy nie voor kan werk. Hy sê nie uit die werke nie, so dat niemand kan roem dat sy werke beter is. Vers 10, want gered het genade, hoekom het ons gered? Want ons is sy maaksel. Van die heel begin af het God die mens geskep. Ons is sy skepping. En hy kom herstel die gebroke verhouding omdat hy sy skepsel wil teruggee en hy ons met 'n doel geskep het. Geskape in Christus tot goeie werke wat God voorberei het sodat ons daarin kan wandel. Om weer soos in die begin in 'n verhouding met hom kan wandel. En doen hy die herstel en Jesus betaal in die plek van die mens vir die gebroken verhouding, sodat die verhouding herstel kan word, dat die maaksel teruggegee kan word aan die Skepper. Want die Skepper het iets vir hierdie maaksel voorberei. Hierdie maaksel moes iets wees. En dat ons nou deur hom te kies daarin kan wandel. Die gevolgtrek. God wil nie hê dat mense moet verlore gaan. Daarom kom sterf hy. Maar God kan nie oor sonde werk nie. Want ongehoorsaamheid aan God is openlike rebellie teen die Skepper van die mensdom. Niks wat die mens doen kan genoegsaam wees dat God sonde kan uitdelg en die loon van die sonde regverdiglik betaal word. Daarom kom neem God die plek van die mens in en kom sterf hy in die mens se plek, sodat die mens met hom kan terugkeer, of na hom toe kan terugkeer, die verhouding kan herstel, en jy kan belewe dit wat God vir jou in gedagte het, die rede waarom hy jou geskep het. Jou skepingsdoel is om hom gehoorsaam te wees, met om in gemeenskap te wees en om te verheerlik. Sonde het daar die drie gebreek. En God kom sterf en hy kom gee vir jou sy lewe, soos die lewe wat hy vir Adam gegee het voor die sonde van. Terug. Maar daar moet iemand vir die sonde van die mens betaal, sodat jy met hom in gemeenskap kan wees. Jy in gehoorsaamheid met hom kan wandel en jy kan doen en kan wees wie hy wil hê moet wees. Die Here help jou vandag as jy sal raak sien dat in eenvoudige Afrikaans dat hy het ons lewend gemaak omdat ons dood was in ons sonde en ons misdade, onsself verkoop het aan 'n slawedrywer wat ons nie wil gebruik as die kroon van sy skepping. Satan het geen doel vir die mens nie, behalwe om die mens van die plan van God af weg te vat. En daarom wil die Here hierdie gebroke verhouding in homself herstel, daarom sterf hy in jou plek, sodat jy hom kan dien, aan hom gehoorsaam kan wees,
en met hom in gemeenskap kan wat. Die Here help vir jou.